Welkom by In die Stoel, aangebied deur Laeveld Media. Vir jongste plaaslike nuusgebeure, gesprekke en bekendstellings aanlyn. In die Stoel is die plek waar jy wil wees om jou sakeonderneming en dienste aan die Laeveld bekend te stel. Dis die plek om op hoogte te bly van die jongste nuus. In die Stoel is die plek waar jy jou mening oor plaaslike kwessies kan lig en met ons gemeenskap daaroor gesels. Word deel van die Laeveld en sy mense met In die Stoel. Besoek www.laevelder.co.za, like en subscribe Laeveld Media op YouTube. Ons eerste gas in die stoel is In die Bos se Sandra Jacobs. Goeiemôre Sandra en welkom by In die Stoel. Baie lekker om in die stoel te wees, dankie Linzetta. So, julle sê dit is uiteindelik bietjie weer feestyd in die Laeveld. Ja, kan jy dit glo? Na 3 jaar kan ons uiteindelik weer volwaardig in die bos hou. Ek is so opgewonde. So die laaste jaar was presies wanneer gewees? Die laaste fees was Junie 2019. So dit is baie lank terug. Ja. Daar baie intussen gebeur. En ja, nou is dit 2023. En in die bos is kraakvars en hier om die draai. Nou, vir die mense wat nie so lekker kan onthou van 2019 nie, jy weet, in die bos was nou maar lang terug, jy vergeet dalk bietjie, wat kan hulle verwag? Ek dink wat wonderlik is, kyk, ons het gedurende die COVID-tydperk het ons projekte aangepak en klein klassieke konserte en 'n theaterweek en allerhande goedjies aangepak, net om die masjien aan die gang te hou, maar nou gaan ons weer 'n feesterrein hê, waar as jy toegang betaal op die feesterrein, kry jy toegang tot 'n fantastiese verskeidenheid kunstenaars. Daar is kuierverhoë, daar is die Bouma kuierteater, daar is die woelwaters waar die kinders kan kuier, daar is die hoofverhoog waar daar elke aand 'n fantastiese konsert is, en dis alles ingesluit by jou hekfooi. So, dis ontsettende goeie waarde vir geld. Dan, buiten dit is daar nog meer as 200 stalletjies waar mense kan lekker gaan inkopies doen, wonderlike feeskos, kuiertuine waar jy kan wyn proe en bier drink, en dan staan vir die kinders die pretpark. Dis natuurlik nou nie ingesluit by jou hekfooi nie. Mama en papa moet maar daar 'n bietjie uithaal. En natuurlik die kos en drank ook. Maar ek dink die feesterrein bied so 'n wye verskeidenheid van vermaak vir almal, dat mens amper heeldag daar kan bly. Maar dan is daar nou nog buite die feesterrein net so baie wat mens kan geniet. So. Ok, en nou, ek meen die gesoute mense, hulle wat nou al, die kry mense wat omtrent elke jaar in die bos toe gaan, wat is daar, as hulle nou hierdie jaar daar instap, wat gaan vir hulle nuut wees, wat hulle nou gaan sien? Ek dink op die feesterrein is een van die nuwighede is ons wingerdkuiertuin. Dis waar die kunstpark altyd was. Daar is ten minste 'n hele paar landgoedere waar jy kan wyn proe en lekker wyn drink, en daar is deli stalletjies waar jy lekker eetgoed kan kry, en 'n verhoog waar daar wonderlike musiek is, wyndemo saam met Marinda Engelbrecht, RSG gaan daar uitsaai, daar's boekgesprekke, so dis 'n heerlike verhoog wat bietjie alternatiewe vermaak het, nie net populêre musiek nie, maar daar's natuurlik ook musiek by hierdie verhoog. So dis definitief 'n nuwigheid. En natuurlik nou op die Bouma kuierteater, is die Laevelder Bouma kuierteater, daar gaan mense nou hierdie jaar nuwighede sien wat hulle nie in die verlede gesien het nie. Ons het Verwynand van Vollensteen met sy produksie Willie Wil Wheelie. En daar is wonderlike gesprekke en klein stukkies teater wat mense daar kan geniet, en ook by Woelwaters, Par Woelwaters, dan gaan mense ook nuwighede sien wat nie al voorheen op die program was nie. Okay. Nou, ons hoef nou nie die hele program hier uit te lê nie. Ek dink baie mense weet al wie se name en alles, maar as jy net gou wil gaan seker maak wat wag vir jou daar, waar kan die mense gaan kyk, wie hulle wil gaan sien, of die toneelstukke en waar hulle gaan. Die toneelprogram wat buite die feesterrein is, ek wil net vinnig sê, 'n mens kan met die trekbosse waar vanaf die feesterrein na enige van daai venues toe ry. En 'n mens moet regtig moeite doen om bietjie te gaan kyk na daai program. Daar's wonderlike toneelproduksies, musiekproduksies buite die feesterrein. Jy kan enige iets kies, dit gaan fantasties wees. Van Hans Steekie Rubicon oor tot by Mirakel, tot by Reunie,
tot by De Priester, De Slippers en De Gin. Daar is 'n wye verskeidenheid. Die volledige program is alles op inniebos.co.za en daar is ook 'n skakel direk na die kaartjieverkope toe. Ok, en dan het ek ook al gesien, mense vraag, jy weet, hulle is ons maar laaste minuut baie keer, as ek by die hek opdaag, kan ek daar vir my kaartjie koop. Ja, ek wil aanbeveel dat mense dit vooraf doen, want dan hoef jy nie in 'n tou te staan nie, maar daar is kaartjie kantore by die hek, ja. Ok, baie dankie Sandra, ek dink die mense is reg vir in die bos, hulle is uitgehonger vir ietsie bietjie hier in die Laeveld, so ons sien uit om dit saam met julle te geniet. Ons is net so opgewonde, dankie Linzetta.